Vanoggend op pad na jou het ek 'n middeljarige chef gesien in 'n nuwe baadjie. Hy was mank met 'n gesig oortrek met kinderlikheid en pyn. Maar hy het na my gekyk soos 'n kind na sy eerste drie. Iemand het hom deur die restaurant gevat om aan die span voor te stel. Dink ek toe dat die Here tog na almal sal sien, dat na al die koue daar vir ons elkeen 'n warm bad getap word. Dat jou moddervoete skoon gewas word en dat God vir almal Milo maak op Saterdag. Tot dan, laat ons hulle wat kinders bly op ons skouers soos helde van die veld af dra. Ja.